Right, so, ons is so op die einde van dag 1 hier by Pre-Nampo, nê. Nee, môre begin Nampo actually. Kom ek wys julle gou as jy nou toe kom by jy by Rowik en Leer se draai kom ook. Hulle het 'n klein huisie vol goeders hierso, maar check gou hierso voor die son sak. Okay, nommer 1, Rowik planter. Vol presisie goed wat jy op hom kan spec en te kere gaan die hele lot van up en down force, en hier's hulle aan die koringkant wat hulle tande ook vir jou het, en daar is ons die mieliekarretjie, die hele lot. Dan is hierso 'n Arigo planter. Nou dit is dieselfde besigheid as hierdie ek gaan julle nou wys van Turkye af. Wat hulle basies waar hierdie planters vanaf kom. Nou oké, hierdie ding as jy in die koringbedryf is, jy's besproeiing of lusering. Hier's nou 'n kombo wat jy kan koop, nê. Nee. My broer het hom so 2 jaar terug hier bymekaar gesit. Nou het hulle hom, nou verkoop hulle hom sommer as 'n kombinasie, nê. Nee. Kort en die lank van die storie is daai krageg, daai ding haal vir jou 4 bewerkings uit, en wat die opkoms aanbetref van hierdie goed, want dis mos nou gewoonlik die vraag, ja, maar wat se planter is 'n Arigo planter nou? Ek vir julle kan sê is opkoms op daai goed is perfek. Jy hoef nie te worry oor dit nie. Plant 14 kg se uur, 4 meter wyd. Jy kan self die som maak. OK, dan jou Keen spuite. Daarso is jou Keen spuite. Hulle het ook dan al jou quickie goeders. Oor hulle Rowik boordspuite is ook daarso, en hulle het 'n lekker shop hierso. En dan so jou quickie vurk, ek praat altyd van 'n vurktrekker, maar jou voorlaaiers op jou trekkers. Dan hier's 'n nuwe een, 'n Keen voermenger. Ha. Okay, en dan 'n Samurai, die Seco Samurai wat net langs hom is, en dan jou dik 1290 Big Pack balers. Net vir julle so hierdie kant ook wys terwyl ek nou kyk, hulle het vir my mooi, ek wil nie sê rooi tapuit nie, die hout tapuit uitgerol, nee, lekker. Okay, al jou verskillende tande, daar is byvoorbeeld hulle nuwe inline ripper tand, hier is die Roepel, daar is hy, het hy 'n naam gekry. Uitstekend. Okay, right. So hierso is hulle inline ripper, wat julle na kan kom kyk as jy in die mark is vir inline rippers. Daarso is vir jou nog 'n opsie. En dan jou gewone Super 19, wat hulle basies, nee, ek jok, hierdie is 'n daai een met die ja. Ek sien nou het hulle die bordjies afgehaal. Nee, die Super 19 nie, die ander ene wat meer krap, nê. Nee, kan nie onthou wat sy naam is nie. In elk geval. Okay, so, dan ook ek hoop nou dis die Super 19 hierdie. Wag, kom ons kyk. Laat ek net seker maak hierso. Nee. Hy het 'n ander naam, 'n Vananja Pro. Wat ek nie seker is wat is hy nie. Okay, die tande lyk almal min of meer dieselfde. Ek kan nooit onthou wat nie. Jou Optimer, baie baie swaar diens, hoë spoed dus. Wat hy is, en dan hulle nuwe reeks strooiers. Sê nie, die goed is al 'n bietjie meer as 'n jaar oud. Stainless steel, ongelooflik baie moeite en effort wat in hierdie goed ingesit is as dit kom by die ontwerp van hulle. Hulle het hierdie unieke besigheid wat hulle gepatenteer het wat die klippe oorvat daarso. En dan kan jy hom ook letterlik stel every which way wat jy lus is. Kan jy hom basies vorentoe, agtertoe, op, af, watter kant toe ook al, kan jy hom stel om jou drop points ordentlik reg te kry daar. En dan het hulle onder andere jou 1318 hierso, wat dan nou 18 cube is, 13 ton. En dan het hulle nou die dik ene, nê. Nee. Dit is jou 1622, wat ek kan nou aanneem 22 cube 16 ton is. En ek sien hierdie een het bietjie rear wheel steering, nê. Nee. So hy het as wat draai aan die agterkant. Ek weet nie onthou of hierdie een nou dieselfde op het nie, maar kom ek wys julle net. Ons staan so 'n bietjie terug. Hulle net wys hierso. Ek hoe lank is daai besigheid? Jesus, ek gaan 'n klompie mis strooi met hom, hoor. Mis of kunsmis of kalk of net wat jou hart gelukkig maak op die einde van die dag. Ai, merger. Merger, merger, merger. Een van die dae sal ons ook van die goed gaan koop. Is nou van daai masjiene wat mens begeer. Miskien die lucerne game is. Kyk, merger, hy maak vir jou goed bymekaar, gooi hulle een kant, gooi hulle ander kant. Hark op steroids, basically. Okay, dan jou gewone snymasjiene. Snymasjien, White en Koen. Ook balwrapper en dan al jou ronde balers van jou very pack af, dis jou variable chamber, goeie ou, wil sommer sê jou Bellema mieliereste baler, nê, nee, daai ene wat jy vir hom gebruik. En dan jou gewone Fortima wat hulle basies hierso het. So, maak seker dat as jy Nampo toe kom, dat jy hier by Rovic en Leers uitkom en kyk al die goeders wat hulle het. Regtig awesome. Paar tip top. Goed, ek weet Nampo is altyd so lekker vir my. Luister hier, as jy julle nog 'n hele week besig hou, dan download die Nampo app. Jy maak seker jy mis niks van die goed nie. Like ons op Facebook, spam ons jou ook. Dis jou van Space af. Nampo 2025. Praat weer.